Vrienden, baie welkom bij ons eerste adventsdienst van 2020. Mag die Heere vir ons in hierdie adventstijd een nieuwe verwachting gee. Hij het gekom en hij gaan weer kom. Maar hij kom ook elke dag teenwoordig waar ons as sy kinders is. Net een paar enkele aankondigings. Ons kosprojekte wat reeds in die lockdown begin het, gaan steeds voort, maar ons wil ook graag rondom of net voor Kersfees een bietjie extra moeite doen. So as u een kerspakkie wil borg vir R195, wat specifiek dan by Jolieslie gaan, saam met pastore Monjana en Lobabalu, kan u dit bij die kerkkantoor inbetaal en dan net merk vir kospakkie Jolieslie. Terzelfde tijd, als je bij enige van die andere kosprojekte iets speciaals wil bijdragen, zoals vir Tronel Mijnkies, bij Hermanus staan saam, of ons gemeente se gesinskospakkie project, dan kan je dit inbetaal en je kan dit net merk daarvoor alsjeblieft. En dit zal dan aan die rechte plekken toe gaan. Die 4de december het ons pannekoekverkoping vir die bazaar hier by die kerk. U kan nog pannekoeken bestel en sommer inbetaal by die kerkkantoor teen R5 'n pannekoek. U is baie welkom om dit te doen. En dan vrienden, denk ons ook in die tijd aan mensen wat ziek is. Martie wat in ons kerkkantoor werk, het een skouweroperatie gehad. Marleen Klaassen herstel na rugoperatie. Nico Roo moet een hartklepvervanging in die tijd kry. En Joe en Sandra Nel, sy dochter, vir wie ons al so lang bid, moet waarschijnlijk weer een operatie kry. Rakende kankersituasie. Daar is nog baie ander siekes, maar ons noem net hierdie vir u nou. En dan wil ons symbolies weer ons kers aansteek. Ons thema vandaag is Jesus die lig van ewige hoop. Jesus die lig van ewige hoop. Kom ons bid eers saam. Here, baie dankie dat ons hier saam kan wees. Of ons nou by ons huis bezig is om na die video te kyk en op so'n manier deel te hê aan die gemeenskap van die gelowiges, en of dit zondag bij die eredienst gaan wees, dankie dat u teenwoordig is, en dankie dat u die levende God is, en dat ons ook kan uitzien na hierdie kersfeesttijd, omdat niks u komst en u teenwoordigheid kan keer nie. Wil u ook deur u woord met ons praat. Amen. Verlede zondag het ons gekyk na die nieuwe directe vertaling, die 2020 vertaling. En dit het ons bewus geraak van die betekenis daarvan en die waarde daarvan. Ek wil vir u lees uit die 83 vertaling, want dit is wat u gaan hê op die skerm, maar ek gaan ook 'n bietjie uitlig rondom die verskil. Daar is vooral een baie, baie treffende verskil in die gedeelte wat ons gaan lees vandaag. Ons lees dan uit Johannes 1. Johannes, die eerste hoofdstuk, vers 1. In die begin was die woord daar, en die woord was bij God, en die woord was zelf God. Hij was reeds in die begin bij God. Alles het deur hom tot stand gekom.
Ja, nie een enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis, die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was een man wat deur God gestuur is, sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig. Hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig wat elke mens verlig, was aankom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom, en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van een mens of die besluit van een man nie, maar hulle is uit God gebore. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het, toe ek gesê het, hy wat na my kom, is my voor, want hy was voor my reeds daar. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God nog ooit gesien nie. Sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Ons lees tot sover. Vriende, ons tema, Jesus, die lig van ewige hoop. Adventstyd, die woord advent, is afgelei van die Latijnse woord adventus, wat aankoms beteken. Dit verwys dus na die koms van Jesus. Ons is nou in die tyd tussen die eerste en die tweede koms van Jesus. Met sy eerste koms het Jesus die koninkryk van God hier kom aankondig. Met sy tweede koms gaan hy kom in heerlikheid om alles finaal nie te maak. Adventstyd fokus dus op die koms van Jesus na hierdie aarde toe. Maar Jesus kom ook elke dag teenwoordig deur sy kinders, en hy is hier teenwoordig op hierdie aarde deur sy gees. Iemand het juist gesê dat Jesus nou deur die Heilige Gees nader aan ons is as ons eie vel. Ons leer in hierdie skrifgedeelte baie dinge oor Jesus. Dit is 'n gedeelte wat vir my weer opnuut opgewonde maak oor Jesus. En daarom wil ek by 'n paar gedagtes stil staan wat vir ons Jesus weer na vore bring in hierdie tyd. Die eerste is dat Jesus die woord, die Logos woord, is self God. Van die begin af was Jesus reeds daar, en van die begin af is hy God. Jesus het die skepingswoord van God gehoor, en alles wat ontstaan het, het deur Jesus ontstaan. Daarom praat Johannes van Jesus hier as die woord. In die begin was die woord was by God, en die woord was God.
Ons het 'n drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Van altyd af is hulle saam. Interessant is dat Johannes heel wat woorde vanuit die skepingsverhaal gebruik van Genesis. Soos hy praat van in die begin en hy praat van lewe en van lig. Johannes gaan ook oor na die nuwe skepping. Jesus wat nuwe betekenis kom gee het en 'n nuwe begin gemaak het met ons en met die skepping. Jesus die woord het gekom om nuut te maak. Maar dit is so belangrik dat Johannes binne die eerste vers reeds beklemtoon dat Jesus self ook God is. En hy sê dit ook weer in vers 18. En ek gaan vers 18 lees vanuit die 2020 vertaling. Niemand het God nog ooit gesien nie. Die unieke Seun, God self, wat teen die bors van die Vader is, hy het hom bekend kom maak. Ek wil later weer by hierdie vers stilstaan. Maar hier sê Johannes, Jesus, die unieke Seun, hy is uniek, want hy is God en hy het mens geword. Hy is self God. Deur al die eeuwe het mense probeer om die Godheid van Jesus te ontken en weg te praat. Asof hy maar net 'n gewone mens, hoogstens 'n profeet was. As dit so was, dan was alles te vergeefs waarvoor Jesus gekom het. Maar God dank, hy is God. God drie-enig, Vader, Seun en Heilige Gees. En dan is dit so mooi waar hy sê, in die 83 vertaling sê, Jesus is die naaste aan die Vader. In die 2020 vertaling sê hy, Jesus is teen die bors van die Vader. Teen die bors van die Vader. Hulle twee is een. Dit is so mooi gesê. Jesus is ook die lewe wat lig bring. The Message praat van the life light. Jesus, die woord, bring lewe. Nuwe lewe. Die wat in sy naam glo, het die reg om kinders van God genoem te word. Die wat in sy naam glo, sal lewe, al het hulle ook gesterwe, sê die woord. En Jesus sê ook in Johannes 10, ek het gekom, dat julle die lewe kan hê, en dit in oorvloed. Hy gee ons ook die ewige lewe. Dit is wonderlik. Dit is lewe. Die volheid van die lewe vind ons slegs in Jesus Christus. Jesus se lig oorwin die duisternis. Jorzing sê die tydelike is hard en skril. Maar stil swyend oor die aarde beweeg Gods wil. Die duisternis kan nie die lig van Jesus uitdoof nie. Nie nou nie, nooit nie en tot in ewigheid ook nie. Want Jesus het die duisternis klaar oorwin. En daarom, liewe vriende, steek ons hierdie brose kersie aan. Verskoning. Steek ons hierdie brose kersie aan as 'n simbool van Jesus se lig. Jesus se ewige lig wat altyd skyn. Sou ons byvoorbeeld in 'n groot vertrek in die aand die ligte afsit wanneer dit donker is buite.
Of bijvoorbeeld hier in die kerkgebouw zit al die lichte af en is stikdonker. En ons steek hier die kleine kersie aan. Van oorals in daar die gebouw sal jy dan die licht sien. Daar die een liggie verdryf die duisternis. Vrienden, allemaal wat Jezus aanvaar, is uit God geboren. Allemaal wat Jezus aanvaar, is uit God geboren. Jezus heeft een nieuwe begin gemaakt. Hij heeft voor ons die geleentheid tot die leven gebring, die ware leven. Wie in hom glo, het die eeuwige leven, is een koningskind. En niks op die aarde kan dit van ons wegneem nie. Die voorreg om door die genade van Jezus Christus, een kind van die koning, van die levende God, te kan wees. Jezus gee genade op genade. Die 2020 vertaling sê, uit sy volheid het ons allemaal genade ontvang. Niemand kan die dierprys van ons verlossing betaal nie. Niemand nie, geen mens nie, geen gewone mens nie. Net Jezus Christus kon dit doen, want hy het mens geword, maar hy is God, sondelose mens. Hy het dit volmaak betaal, ten volle. Wat een wonderlijke genade, uit die volheid van sy genade, het ons verlossing ontvang. In Jezus sien ons hoe God is. Jezus, die unieke Seun van God, die enigste, maar ook die unieke Seun van God, wijst voor ons hoe die Vader is. So wanneer ons meer van God die Vader wil leer, moet ons eindelijk meer van Jezus leer. Soos wat Jezus in die evangelies uitgebeeld wordt, alles wat hij ons geleer het, die waardes wat hij ons geleer het, alles wat hij ons van God geleer het, hoe hij geleef het, wat hij gedoen het, die vaderhart van God klop deur Jezus. En daarom gaan ons ook volgende jaar baie klem lee op Jezus. En dan vrienden, Jezus het mens geword en onder ons kom woon. Dit is die boodskap van Kersfees. Die enigste unieke Seun van God, self God, het hier op aarde kom woon deur die geboorte, sy geboorte, sy menswording, dit wat hy hier gedoen het, geleef het, geleer het. Hy het hom vereenselwig met ons. Hy verstaan ons menswees. Hy ken alles, hy weet van alles. God het deur Jezus na ons toe gekom, met ons kom moeite maak, tot die dood toe vir ons omgegee, en nog steeds, en deur die opstanding oorwin. Dit is een geweldige troos en hoop. Ons het een onverganklike hoop. Jezus die lig van eeuwige, onverganklike hoop. Ons is nie alleen nie. God is hier. Jezus is hier, die Gees van God. Hulle drie, wat altijd saam is, is hier. Laat ons dan hierdie adventstyd met verwagting leef. Laat ons met verwagting leef om God, Jezus Christus, sy Heilige Gees, dagelijks te ervaar. Hy het gekom, hy gaan weer in heerlijkheid kom,
maar hy kom ook dagliks teenwoordig hier op aarde. Jesus het vir ons een nieuwe begin gegee. Hy het alles niet kom maak. Hy gaan dit weer finaal niet kom maak. Ons is niet aan die duisternis oorgegee nie. Nee, ons kan die levenslig van Jesus helder laat skyn. Al voel ons ook soms maar broos. Want niks, geen duisternis, kan daar die lig uitdoof nie. Dit is die boodskap van Advent. Mag die Heere ons hierin seën. Kom ons bid saam. Heere Jesus, baie, baie dankie. Dankie dat U die levenslig van ewige hoop is. Dankie dat U ons nooit verlaat nie, of in die steek laat nie. Dankie dat U Immanuel is, God met ons. Dankie dat U soveel moeite met ons kom maak het. Dankie dat U gekom het in U volheid en weer gaan kom. Maar dankie dat U elke dag teenwoordig kom. En help ons, Heere, om met nieuwe verwachting dagliks in U teenwoordigheid te leef en te sien waar en hoe U teenwoordig kom. Dankie dat U die duisternis reeds oorwin het en dat U lig skyn, dat niks dit ooit kan uitwis nie. Kom skyn U lig deur ons elkeen, Jesus Christus, dat U verheerlik word. Amen. Vriende, mag hierdie adventstyd vir ons regtig 'n tyd wees waarin ons in verwagting leef van Jesus se koms en sy teenwoordigheid. Ek wil graag ook net noem dat baie mense vra reeds vir ons oor die Kersfeesdienste. Ek het vir die goeie nuus. Ons Kersfeesdienste sal soos gewoonlik voortgaan. Ou Kersaand, 6:00 hier by die kerk. En dan Kersdag, 7:00, 8:30 en 10:00. Maar omdat ons net 250 mense nog mag neem op 'n slag, het ons 'n nuwe initiatief geneem. Baie dankie aan Kiro Skool, Hermanus. Hulle het hulle perseel van ons beskikbaar gestel in die openlig, 'n groot ruimte. So dan gaan daar terselfde tyd 2 openligdienste wees om 7:00 en om 9:00 by Kiro. Mag die Heere vir u ryklik seën. Baie dankie.